Wanneer die ewewigskonstante van 'n omkeerbare reaksie 'n waarde baie groter as 1 het, dui dit aan dat die korrekte antwoord is A. 'n hoër konsentrasie produkte as reaktanse gevorm sal word. Ons weet dat die ewewigskonstante is direk eweredig aan die konsentrasie van die produkte gedeel deur die konsentrasie van die reaktante. Nou in hierdie geval is die ewewigskonstante baie groter as 1. En as jy dink aan hoe 'n breuk werk, vir die waarde om groter te wees as 1, moet die teller baie groot wees en die noemer moet baie klein wees. So in hierdie geval gaan die konsentrasie van die produkte hoër wees as die konsentrasie van die reaktanse en daarom is A korrek. As ons vinnig kyk na die ander opsies, B is verkeerd want B is letterlik die teenoorgestelde van A. Dan het ons C, die reaksie baie gou ewewig sal bereik. Nou die Kc-waarde het niks te doen met die reaksietempo nie. Dit sê slegs wat gaan die verhouding wees van produkte teenoor reaktanse. So C is verkeerd. En dan D, die reaksie 'n lang tyd sal neem om ewewig te bereik. Kc het niks te doen met reaksietempo nie.